Lekker Sport. Lekker boys, ons is weer hier by Team CIT Midas, hier by die MMA Club. En ons gesels bietjie met Dricus du Plessis. Dricus, my chong, welkom. Okay. Dankie dat ons by jou kantoor 'n bietjie kan chat met jou en hoor wat gaan aan. Lekker om jou hier te hê. Dankie. Dricus, vertel vir my waar jy groot geword? Waar was jy op skool? Vertel ons bietjie van jou kinderlike agtergrond. Ek kom van Hartbeespoort af. My ouers bly daar. Ek was op skool gewees. Toe ek Pretoria toe gekom met 'n swat. En ek het van jong ouderdom af begin met kickboxing. En toe K1. En toe begin ek MMA wat. Begin ek MMA doen. Join ek Team CIT. En jaar uit skool uit. Toe ek hiernatoe gekom om te swat. En hierdie is my gym gewees. So het alles perfect uitgewerkt en toen ik begin professioneel fight hierso. Pretoria, so ek bly nou hierso. In Pretoria. Dricus, op school, ek weet, ons Afrikaanse oukies en so, allemaal begin maar met ander sporten en so. Weet jy, wat was jy op school, was jy ernstig toe al in die fighting ding in met jy sê kickboxing en goed, of het jy bietjie rugby, hoe was jou? Ja, ek was baie ernstig van rugby. Rugby was een groot liefde en nog steeds is, ek is mal oor die sport, maar ek speel glad nie meer rugby nie. Ek moes gekies het op die einde tussen die rugby en MMA. En MMA het gewen, was die eerste wat ek gemaakt het. Maar ek het begin fight van 14 jaar uit af het ek begin. Ek was 5 toe ek begin met judo en stoei. Toe ek begin met kickboxing toe ek 15 is. Toe ek fight nog my hele leven lang. Maar ek het dit eerst ernstig begin raak op hoërskool. Ek begin ernstig raak weer het. Maar rugby was nog altijd nummer 1 op school geweest. En toe het ek MMA gekies om my loopbaan uit te maak. Dricus, obviously, soos jy gesê het, op school was jy toen al begin goed net gesien. Jy kan nou seer, man. Het jy baie gevind dat ouwens jou try meet? Vooral op school en so, dat van die ouwe oukies altyd kom en sê, okay. So jy kan nou swing en wat, en dan traal hulle bietjie borsie uitskoot teen jou. Of het jy helemaal gelos? Ja, ek het sê, toe ek jonger was, ek het 2 ouwe boeties gehad, wat baie gehelp het. Maar ja, toe ek jonger was, definitief, maar nog so van toe ek begin die sport ernstig op wat van kickboxing en so, van die ouderdom van 16 af. 17. Ek nie redig mee. Dit lui buiten die verband van buiten cage of een kruid nie, maar ja, dat was altijd een rugbyveld. So, ek kan nie redig help nie, maar ja, so, en ja, ek was een tiener toe, maar ja, nou glad nie meer nie, dis nou nie meer een probleem nie, glad nie, is nie so. Jy sê het rugby gespeel, ek weet julle ouwens op die MMA. Kijk, ek het Sean O'Power met my nou hierdie gegryp in my gedruk, laat ek 4 keer engele gesien het, in verskillende vorms. So, jylle ken goed wat die normale ou skrik maak. So, denk jy, as jy rugby gespeel het, sal jy dit gebruik het? Elke ou jener losgemaal stig hoe sy gewrig teen sy stert sit en sy... Ach, ek denk definitief, ek denk het raak soos die tweede natuur, as jy die kans kry, sal het werk. Ek denk so, as 2 move of wat, sal definitief werk in een rugby losgemaal. Ek denk het sal perfect wees, eindelijk. Dricus, ek wil vir jou vraag, kry jy dit nou nog? Ek meen, jy is nou meer bekend, die ouwens weet van jou, vooral die MMA groei verskrikkelijk vinnig, die ouwens kyk het. Laat ouwens dan nog bietjie self, soos as jy eers by plekke ietsie gaan eet of so, laat hulle dalk, jy weet, oogies gooi en oog, en op die oogies rol nou nog? Of is dit nou bietjie stil? Ek kan eerlijk waar sê, ek kan nie denk, ek het al so waar, dit is, obies, daar is uitsonderings altyd, maar ek denk as een professionele atleet, dit is sy verantwoordelikheid om seker te maak, die situasie bly onder beheer. Hy het die beheer, hy weet precies wat hy kan doen en hoe om die situasie te hanteer en om konflik te vermy te nou, tegen alle koste. Maar op die keer is dit nooit aanvaardbaar nie, maar op die keer kan jy dit nie help nie. Ek kan sê, dink, daar is definitief situaties waar jy self moet verdedig. Maar ek kan nie sê dat ek al enigszins redig soke groot probleme gehad het daarmee nie. Dricus, ek weet jy, jou gewig wat jy nou eindiglik beklei het onder is die middleweight. Middleweight, ja. Wat is die klas? Is het nou tussen? Is tussen 77 en 84 kilo, so jy moet onder 84 kilo sê. Het is redelijk in shape. Ja, dit is... En jy gaan nou val? Nie van die trap af nie, maar in weight? Ja, ek gaan nou laar weight divisie fight. Wat jy gaan nou... Ek gaan nou welterweight fight wat onder 77 is. Onder 77 kilo is jy op maximum. So jy in gewigsgewys kies, hoeveel kilo's moet jy nou verloor om daar te beklei? 13 kilo's van nou af, hoe ek nou lyk, maar... Waar gaan jy dit verloor? Ja, dis hier binnen. Dis hier binnen. As water, as alles. Vat my deur jou dag en jou diet om 13 kilo's te verloor. Hoe gebeur, hoe doen nou dit? Vir alle ou wat klaar in shape is soos jy. As jy sodra jy begin
as jy hard oefen, jy oefen gewig, dan is dat 2 kilo's automatisch weg as jy nou elke dag, as jy in 'n kamp is. Kijk, want ek dis... sê dit nou, vir my is ek 13 kilo's verloor, staan ek op. Daar is 13 kilo's gone. Maar ja. Jy is in shape, jy, ek meen, jy het 'n 24 pack, alles is in plek. Okay, jy sê jy oefen hard op, jy sweet. Maar sodra jy in 'n fight camp is, dan sit ure, 4 tot 6 ure een dag wat jy train, baie hard, intens, die hele tyd. Jou dieet is, ek het die dieetkundige wat my dieet uitwerk, wat jou rondloopgewig dan gaan afbring na sekere gewig wat baie nader is dan 77 as 90, wat ek nou is. En dan sal ek maar met water sny, nader aan die fight. Soos die tyd nader kom, meer intens dieet, maar toch op so'n mate dat ek nog steeds kan oefen, laat nie my krag wegvat nie, en dan water sny, laaste 5 kilo's. Al rond sal ek moet sny met water en hopelik die dag sal ek beskou klim en sê, is dit 77. Hoe voel ek, as jy nou so, dis hoekom jy mekaar slaan, en jy is so kwaad, en lus vir 'n stuk. Die fight vir 'n broodjie. Fight vir jy sukke stukkie kaap, en as jy wen, dan geel of jou platter, met 'n ton broodjies op. Hoe voel ek, so, as jy sien wat gedrein? Die so week voor inweeg en so is, ek sal beseker enige professionele fighter, sal vir jou sê, dat dis die slegste week van die fight, dis die moeilikste deel is die white cut. Maar gewigte maak is akelig, jy voel so zombie, jy is nie lekker nie, jy is honger, jy is kwaad, vir als. Maar ja, soos, ons allemaal is lief vir die game, soos, doen maar wat gedoen moet word. Dricus, ek weet baie keer as jy ouens so, of allemaal ek sê hulle fight, dan stap hulle uit met die theme song of ding en dit half deel van die persona van die case fighter. Maar in jou aftyd ook en so, wat soort type muziek luister jy? Wel, ek het een baie wye verskynheid van muziek waarvan ek hou. My fight muziek en my persoonlijke muziek is twee helemaal verskillende goed. My fight muziek, ek het een liedje met my walkout song, I love it, ek luister om net as ek fight, ek luister om nooit. Net as ek uitstap, is die ene as jy dat gesien en dan weet jy, is game on. Maar van ja, is maar Afrikaanse muziek. Dat is my ding. Tien Jordaan. Dat is lekker. Ik like een sticky skoffel. Muziek is my great. Ja. Want. So, nee, wat is jouw fighting liedje? Live It Up van Airborne. Dat is Australië band. Oké. Okay. So, dat is mijn fight song. Druk je ik wil hier met van boekie. Wys, in termen van net so, dat ek net een gevoel kan kry as professionele vechter, as jy nou die goeie, ek gaan vir jou paar pads opbou en so, die so'n bietjie slaan. Ek sal jou nie seermaak nie, soos ek gesê het. Dat ek net so'n gevoel kry van waarmee, wat die normale ou binnen in 'n kruid moet deal as hulle jou wys. Klink goed. Okay. Sharp. Hoor Dricus, ek sê jy, terwyl my arm gegaan oor die kabber. Ek weet baie keer as jy ouwens so slaan, is dit altyd een ge... soos een cobra. Wat is daar, is daar een specifieke rede achter dit? Of? Ja, het is baie belangrik as jy slaat, laat jy asemhaal. Wow. So dit, as jy elke keer as jy slaat asem jy uit, en dan maak jy seker, as jy uit asem sal leen asem, so dat jy nie op jou asemhaal nie, dan raak jy moeg vinnig. Maar ek verstaan nie, want jy slaan my ek al asem swaarder as jy. Maar, verstaan nie die guy. Ja, dis so. As jy elke keer as jy iets gaan, dan asem jy uit, dan ga jy vanzelf, jou lijf sal self uit jy terug asem. Okay. So op baie manier is jy seker dat jy gaan terug asem. Denk jy nie, jy sal een ou fysisk kan onthoof met jou rechter, want my arm is nou al amper 3 keer gehyperextend van 3 houwe wat ek ontvang. Ek het nog nie probeer nie, maar... Ga dit doen. Sê my nog so 2 keer. Right, dis genoeg. Lekker sports.